Welkom by jou Vrydag weervoorspelling. Oornag tot Vrydagoggend het ons 'n koue front wat oor die Suidwes-Kaap sal beweeg met verspreide reënbuie wat kan val oor die berge oor die westelike gedeeltes van die Wes-Kaap. Later verwag ons ook ligte reënbuie wat sal versprei oor dele van die Klein Karoo en Tuinroete, maar ewige donderbuie moontlik oor dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat en veral oor die binneland van die Oos-Kaap, waar die weerdiens 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir ewige donderbuie met swaar neerslag, haal en skadelike winde. So wees asseblief waaksaam. Ons kan ligte oggendreënbuie sien oor die westelike gedeeltes van die land wat verspreid sal raak oor die berge rondom die wynlande in die Wes-Kaap, later ook versprei oor dele van die Tuinroete en Klein Karoo. Verspreide donderbuie is ook hier moontlik oor die grensgebiede tussen die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat, maar veral hier oor die binneland van die Oos-Kaap. Enkele buie vir KwaZulu-Natal, die Hoëveld en Gauteng, maar weer eens verspreide reën- en donderbuie oor dele van Limpopo en Mpumalanga. Weste tot suidweste winde waai sterk agter 'n koue front rondom die suidkus en later versprei dit ook oor die ooskus. Fris winde sal waai oor die sentrale gedeeltes van die land en op plekke in die Oos-Kaap met 'n fris tot sterk suidewind wat waai rondom die Weskus en die kus van Namibië. Oornag tot Vrydagoggend het ons 'n koue front wat reënbuie sal bring vir die weste van die Wes-Kaap met temperature in die laat tot middel 20s. Dit is winderig oor die suidweskus met 'n weste tot suidweste wind wat ook sterk sal waai rondom die suidkus, waar ligte reënbuie moontlik is met temperature in die laat 20s. Temperature in die middel 20s op plekke in die Karoo met enkele donderbuie rondom Graaff-Reinet, maar verspreide donderbuie oor die noordelike en sentrale gedeeltes van die Oos-Kaap, veral rondom die plateaurand, met die weerdiens wat 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir ewige donderbuie. Hierdie suidweste winde sal later ook versprei na die kus van KwaZulu-Natal, veral teen die aand, hoofsaaklik suid van Durban, maar teen die middag is dit uiters warm met temperature in die laat tot middel 30s. Enkele donderbuie moontlik oor die binneland met van die donderbuie wat selfs kan beweeg oor Durban. Oor die Hoëveld is temperature in die middel 20s met enkele reën- en donderbuie wat verspreid sal voorkom rondom die plateaurand, waar temperature rondom 30 sal draai. In Limpopo verspreide reën- en donderbuie moontlik met temperature in die middel tot hoë 20s, maar 30 in Thabazimbi en Hoedspruit. In Noordwes is dit gedeeltelik bewolk met enkele reën- en donderbuie oor die verre ooste en weste, temperature rondom 30 grade met 32 die middag in Vryburg. In die Noord-Kaap is dit heelwat koeler in die suidweste met ligte reënbuie die oggend, 22 in Springbok en Calvinia. Dit bly warm hier in die ooste met enkele tot verspreide donderbuie moontlik rondom Postmasburg en Kimberley, ook hier oor die westelike gedeeltes van die Vrystaat, maar aanvanklik mistig in die ooste met temperature later in die hoë 20s. 'n Warm middag in Gauteng met enkele reën- en donderbuie moontlik, 29 in Pretoria en 27 in Johannesburg. In ons buurland Namibië bly dit warm oor die binneland. Dit is winderig rondom Lüderitz en Walvis Bay met enkele donderbuie hoofsaaklik moontlik rondom Okakuyu en Oshakati. Dan teen die naweek sal heelwat koeler weer agter 'n koue front versprei oor die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met bewolkte en reënweer. Verspreide reën- en donderbuie moontlik oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land en dan 'n winderige naweek wat voorlê vir die Suidwes-Kaap met 24 teen Sondag in Kaapstad. Donderbuie nou weer eens moontlik oor dele van die Noord-Kaap, maar heelwat koeler met bewolkte en reënweer in die noordooste, net 21 in Johannesburg. Alles al van my af, geniet jou Vrydag, tot weersiens by jou gunsteling weerdiens.